Goeiedag, ek is Liesel Brits met vandaag se plaaslike nuus. Drie mense, insluitend twee jong kinders, is beseer in 'n botsing op die N1 by die kruising van die R59 en die R42 in Vanderbijlpark oor die naweek. Netcare 911 sê daar was glo 'n motorvoertuig en 'n vragmotor in die botsing betrokke. Paramedici het gevind dat die bestuurder van die voertuig, 'n 47-jarige man, ernstige beserings opgedoen het. Hy is op die toneel behandel voordat hy deur die Netcare 1 helikopter na die hospitaal geneem is. Daar was ook twee minderjarige seuns van 3 en 7 in die motor wat geringe tot matige beserings opgedoen het. Hulle is ook na die hospitaal vir verdere mediese sorg geneem. Die presiese oorsaak van die ongeluk is nog onbekend. Die polisie in Gauteng is deur die nasionale polisiekommissaris Kegla Setole beveel om die misdadigers agter die Transito rooftog verlede week in Sasolburg op te spoor. Die rooftog het verlede Vrydag in Valpark in Sasolburg plaasgevind. 'N groep gewapende mans het na bewering in 3 motors die sekuriteitsvragmotor gebombardeer voordat hulle dit van 'n onbekende bedrag geld beroof het. Polisiewoordvoerder kolonel Brenda Muridili sê 2 veiligheidswagte het ligte beserings opgedoen tydens die aanval. Die polisie het 'n beroep op enige iemand met inligting gedoen om dit deur die MySAPS app na die polisie te stuur of om Crime Stop by 08600-10111 te skakel. Muridili sê alle inligting wat ontvang word, sal konfidensieel hanteer word. Die supermarkgroep Shoprite Checkers het 'n beroep op kliënte gedoen wat onlangs sardientjies van West Point Processors in sy winkels gekoop het om die vervaardigingskodes op hul blikkies te kontroleer. Die vervaardigers sê hulle vermoed dat daar 'n fout was tydens die verpakkingsproses van 2 produkte met die kodes ZST2 en ZSC2 wat die produk ongeskik vir menslike gebruik maak. Die blikkies van 400 gram is reeds van die rakke verwyder. Die vis word onder 6 verskillende na handelsmerke verkoop. Dit is K-punt, Saldanha, sowel as die Checkers en Shoprite handelsmerke, die E-handelsmerk en Oukhuis handelsmerk. Dit is egter slegs van toepassing op sardyne in tomatiesous, geen ander geblikte vis nie. West Point blik ook tuna en ander vissoorte. En Afriforum se Sasolburg tak vra vir ondersteuning met 'n nuwe liefdadigheidsprojek wat die tak tans aanpak. Die burgerregte organisasie is besig met 'n insameling van blikkies kos en nuwe derfbare goedere. Die items sal na bewering na boere in droogtegeteisterde gebiede versprei word. Afriforum het 'n beroep gedoen op lede van die gemeenskap om betrokke te raak by die projek en sodoende 'n verskil te maak. Blikkies kos en nuwe derfbare goedere kan afgelewer word by Roseberry Straat 17 in Sasolburg voor die 27ste Februarie. En dit is die einde van die bulletin. Volg ons nuusspan op Twitter en Facebook by 90.6 FM News vir nog plaaslike voldriehoek nuus.